Toe ek hierdie lied van Bob Dylan hoor, Make You Feel My Love, toe wonder ek die mense in my lewe, voel hulle my liefde. En wat se punt sal ek nou vir myself uit 10 uitgee hiervoor? Dan denk ek, wel ek is sekerlik beter as die onderste helfte, beter as 5, maar as 10 dokter vol is, en ek is geleer, jy moet redelik nederig wees, kan ek nie vir myself vir 10 gee nie, so ek reken toe, wel ek is sekerlik so 7,5, dalke 8. So, heel ingenome met myself, WhatsApp ek my vrou, vir Liesel, en ek vraag haar hierdie vraag, so die mense in my lewe, dink jy hulle voel my liefde, wat se punt sal jy vir my gee uit 10? En ek wag. Ek sien 2 blou streepies, sy het gelees. So 5 minute later stuur ek net 'n opvolgboodskapie, net 'n emoji wat net vra. 'n Hele halfuur later bel sy my. Sy sê ek was net in 'n meeting gewees, maar hoekom hierdie vraag? Ek is soos, man, ek wil net weet, voel mense my liefde? En dit sal my help vir hierdie preek. En sy sê toe vir my, as dit kom by hoe ek voel, sal ek vir jou 'n 10 uit 10 gee. En ek weet net daar, dis die tipe vrou met wie jy trou. Een wat verby al jou foute kyk en net die goed raak sien. Maar sy is nie klaar nie. Sy sê toe, in daai ander vriendskap sal ek vir jou 8 gee, en daar is 6, maar daai een gee ek jou 4, en 3,5. En ek besef 2 goed. Kyk, 1, my wiskunde is nie baie sterk nie, maar ek weet, haar gemiddeld is baie laer as myne. En 2, sy is toe nou nie so blind soos wat ek gedink en gehoop het, sy is nie. Die brief van hierdie reeks, van ons aan predikers was om te kom deel die lesse wat ons geleer het al, oor hoe om te groei in ons liefde. So dit is redelijk duidelik dat dit waar ek vanavond praat, is nie die goed wat ek al bemeester het nie, maar die lesse wat ek steeds besig is om self in my eie lewe te leer. In die Joodse mystieke traditie is daar hierdie geloof dat aan die begin was het net God gewees. God het alles in hom gehad en daar was niks anders as God gewees nie. En vir God om te kon skep, moes hy 'n spasie maak vir iets anders as homself. En dis wat gebeur wanneer ons by mekaar kom. 'N nuwe spasie kom tot stand. 'N spasie wat uniek is reg oor die wêreld. Dis 'n spasie met 'n unieke gevoel, 'n unieke energie. Maar hierdie spasie is nie outomaties een wat goed en warm en vol liefde is nie. Ons leef in 'n tydperk waar ons soveel toestelle en apps het wat ons met mekaar kan connect. Maar vir baie mense sal hulle beskrywing van die lewe vandag wees dat ons is eensaam in the global village. Mense voel dikwels dat ten midde van al die boodskappe en maniere om te connect met ander, ken mense my werklik? Ken ek werklik ander mense? Technologie, ons het hier die vraag oor, hoe gaan dit ons help om werklik te kan leef en te kan connect met mekaar? Maar dis dalk nie so 'n nuwe vraag nie. Ek dink 50 jaar terug het mense ook dalk met hierdie vraag gesit en gewonder, is all this technology is making us so antisocial, 50 jaar terug. Maar die vraag is, hoe kan ons groei na beter spasies toe? En ek glo dat Jesus se weg is na intieme spasies toe. En ons gaan vanaand kyk na hoe Jesus met een persoon interaksie het. En ek glo dit is verteenwoordigend van hoe hy heeltyd was. En ek wil jou nooi terwyl ons dit doen, om te dink aan 'n betekenisvolle of 'n belangrike verhouding in jou lewe. Dalk aan 'n spesifieke familielid, 'n vriend, dalk die persoon met wie jou lewe deel. En soos wat ons Jesus dophou, om te dink aan hierdie persoon. Te dink aan, hoe doen ek in hierdie areas waar Jesus in intieme spasies geskep het?
skrifgedeelte wat ons vroeger vanavond na geluister het, die context daarvan is, dat Jesus hoor dat sy vriend Lazarus is siek. En na ruk besluit Jesus, hy gaan naar Betanië toe gaan, daar waar Lazarus bly. Dit ten spijte daarvan dat van sy disciples vir Jesus probeer afraai om soen toe te gaan. Want in die streek is daar mense wat Jesus wil doodmaak. Nou kyk, ek kry soveel hoop as ek net onthou wie allemaal in Jesus se community was. Daar was Petrus gewees, wat toe Jesus gevangen geneem word, toe ruk hy 'n swaard uit en hy wil een van die soldaten so oor afsny. Hy is in Jesus se kring. Judas, die een wat Jesus verkoop, vir geld, hy is in Jesus se kring. Maar dan is daar ook Thomas. Nou, Thomas was die ou, die skeptiese ou, wat toe hy hoor op een stadium Jesus is uit die doodheid opgestaan, toe sê Thomas, vir my is nie sien is glo nie, vir my is voel is glo. Ek sal my hande eers in Jesus se sy wil insteek, om te kan sien en te kan glo dat Jesus opgestaan het. So, hierdie Thomas, hy is die skeptiese ou, dat toe hy hoor dat Jesus gaan Betanië toe, sê hy, en jy kan het gaan lees, hy sê, okay, kom ons gaan maar saam met Jesus na Betanië toe, kom ons gaan saam met hom, om daar doodgemaak te word. En so gaan Jesus na Betanië toe, en toe hy daar kom, sien nie sal reeds, Lazarus is dood. En sy eerste interaksie is met Martha, een van Lazarus' sisters. En sy sê vir Jesus, Jesus, as u Jesus sou gewees het, sou my broer nooit gesterf het nie. En dan sy so intellektuele gesprek met Jesus oor hy wat die ewige lewe is en die lewe hierna, dit terwyl sy in rou is, dit terwyl haar broer nou net oorlede is. Maar Jesus aanvaar dit, maar Martha mis uit op wat daar kon gewees het, op die intieme spasie wat Jesus met Martha se suster Maria het. Jesus kom by Maria, die ander suster. En kyk wat gebeur met haar. Toe Maria aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete neergeval en vir hom gesê, Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Interessant, nou, dit is dieselfde woorde as wat Martha gesê het. Maar haar woorde kom uit haar hart uit. Maar hierdie Maria, sy hart is so gebroke, dat sy word oorweldig deur haar pyn, dat sy by Jesus val, as sy hierdie woorde sê, sy maak haar hart oop teenoor Jesus. Het jy al iemand gesien wat sy lewe so uit mekaar uitval, oor die pyn wat hulle beleef? Ek onthou, ek was so 10 jaar oud gewees, was ek by 'n begrafnis gewees van 'n 3-jarige kleuter, en ek het die ma dopgehou. Die ma het so geloop na die graf toe, en elke paar tree, sy so oorweldig deur haar pyn, dat sy neergeval het. En dis die prentjie wat by my opkom, as ek dink aan Maria, wat net by Jesus neerval, en dit vir hom sê. En as dit belangrik om te sien, wat Jesus nie doen nie. Jesus sê nie vir Maria, moenie bekommerd wees nie Maria, oor 10 minute van nou gaan ek vir Lazarus uit die doodheid opwek nie. Hy sê nie vir Maria, dit wat jy voel is nie reg nie. Want jy sien vir Jesus, sy weg na intieme spasies, is om te aanvaar wat 'n ander voel. En dis so dikwels wat ons nie doen nie. So 10 jaar gelede begin ek hier by Mosaïek en ek in Liesel trek Johannesburg toe. Ons is toe daai stadium so 2 jaar getroud, en jy weet mos hoe dit gaan as jy nuut is by 'n plek. Jy wil 'n indruk maak, jy's gretig om alles te probeer, alles om te doen, so ons word genooi na 'n huweliksretreat toe. En ons voel, ek weet nie wat kan ons leer nie, ons is 2 jaar getroud, maar ons besluit toe ons gaan. So ons klim een Vrydag in ons kar, ons ry na hierdie huweliksretreat toe, daar is net genoeg spasie tussen ons normale lewe en daar waar die retreat plaasvind om so 'n bietjie afstand te kry. En op hierdie retreat, soos wat mense begin praat oor hulle huwelike, kom ek agter dat selfs in Christenhuwelike is mense dikwels eensaam. Ons leer op hierdie retreat dat
wanneer ons in een intieme spasie instap, dan doen ons het baie keer met ons bril. En jouw bril is dit wat gevormd is door jou kinderdae, jou eie belevenisse, jou eie ervarings. Maar die ding van hierdie bril is, dit beïnvloed hoe jy na alles kyk. Dit beïnvloed hoe jy kyk na jou verwachting van wat die ander persoon moet doen, beïnvloed hoe jy dink oor rolle en oor geld en oor konflik en oor seks. En dan wanneer jy in so 'n spasie inbeweeg, gewoonlik wat ons doen is, ons wil hê die ander persoon moet dinge sien, dinge ervaar, soos wat ons dit ervaar. Soos dan wanneer jy in 'n situasie is, wat jy vir iemand sal sê, nee, maar jy kyk na die situasie verkeerd. Kyk so daarna. Of as jy die limit so 'n bietjie wil push, sê vir jou vrou, jy oorreageer. Kyk dan wat gebeur. Wat veral moeilik is, is wanneer jy in daai spasie is en jy die oorsaak is van die ander persoon se pyn of van hulle frustrasie. Kyk, dan vergeet jy heeltemal laasweek se preek oor luister. Dan terwyl die persoon praat en vir jou verduidelik hoe verkeerd jy is, dan is jy besig om hier agter jou skouer, solank die geweer te laai van jou antwoorder, sodra hulle klaar is, jy net kan oortuig van hoekom hulle verkeerd is. En die dinge te sien soos wat jy dit sien. Maar weet jy wat is die effek daarvan? Is ons leef in eensame huwelike. Wanneer ons nie spasie kan skep vir 'n ander om te kan aanvaar hoe hulle voel nie, dan beweeg ons in eensame vriendskappe, eensame familieverhoudings, eensame kleingroepe. Ek dink dis die situasie waar ons onsself baie keer ook vind in ons land. Ons word verdeel in groepe van ons en van hulle. Elkeen met ons eie bril. En as ons nie kan aanvaar hoe ander voel nie, dan mis ons uit om te kan hoor hoe 'n ander persoon die verlede beleef het. Ons hoor nie ander se desperaatheid oor die nou nie. Ons hoor nie ander se drome vir die toekoms nie. Maar dit kan anders te wees. In sy autobiografie skryf Nelson Mandela dat mense word nie gebore met 'n haat vir ander mense, omdat jy 'n verskillende velkleur is of 'n verskillende geloof. Hy sê mense leer om ander mense te haat. En dan skryf hy dat as mense kan leer om te haat, kan ons ook leer om lief te hê. Want liefde kom meer natuurlik tot ons hart as haat. So doen ons dit. Op hierdie retreat leer ons toe dat in 'n intieme spasie moet jy leer om na die ander persoon se wêreld toe te stap en vir 'n oomblik na die situasie te kyk vanuit hulle skoene uit. Om eintlik vir die persoon te vra, kan ek jou bril leen en te kyk na hoe jy dit sien. En dit beteken dat jy dalk so vir 'n rukkie jou ego een kant moet parkeer, jou gereedskapskis met al die antwoorde dit daar moet los en net met 'n nuuskierigheid te probeer verstaan waarom die persoon dit so beleef. Die persoon valideer vir hoekom hulle dit so voel. En wat dan gebeur is dat 'n intieme spasie kom tot stand. 'n Intieme spasie waar die persoon self kan koneksies maak met die verlede, waarin hulle herinner word deur hierdie situasie. En uiteindelik kan voel, maar hier's ek veilig om net myself te wees. So ek wonder as ons 'n tree terugstap en jy dink weer aan daai verhouding wat jy vroeër geïdentifiseer het, hoe doen jy as dit kom by die aanvaarding van die ander se gevoelens of emosie? Maak jy spasie daarvoor? Miskien is dit iets waar ons kan groei. Maar Jesus gaan verder. Jesus sien hoe Maria en die mense om hom huil. En weet jy wat is Jesus se reaksie? Dit bring ons by die kortste vers in die Bybel. Dit sê Jesus het gehuil. Jy sien, dit maak sin dat Maria sou huil. Sy het nie geweet Lazarus gaan uit die dood uit opgewek word nie. Maar hoekom huil Jesus? Want Jesus is perfek. Jesus sal nie toelaat om vir 10 minute sy hart toe te maak teenoor die pyn wat ander beleef en wat hy self ervaar nie.
Jesus is vrij genoeg om daaraan uiting te kan gee. Brené Brown is een socioloog, en jy kan maar boeken lees en haar TED-video's kyk, wat probeer achtergekom het, wat laat mense se verhoudings ontspoor. In haar navorsing, nadat sy met klomp mense gepraat het, is dat dit wat verhoudings laat ontspoor, is die vrees wat ons het, dat ons verwerp gaan word. Die shame wat ons dra. En ons allemaal het shame. As jy nie shame so gehad het, nie so jy so gepaard gewees het. Shame is dit wat het vir ons moontlik maak om empathie met mekaar te hê. En mans en vrouwens het verskillende bronne van hierdie vrees om verwerp te word. Vrouwens, julle het dikwels hierdie ideale prentjie. Die ideale waaraan julle moet voldoen. En julle grootste vrees is, ek is net nie genoeg nie. Dalk is ek nie maar genoeg nie. Dalk is ek nie mooi genoeg nie. Dalk is jy nie sterk genoeg nie. Nie onafhankelijk genoeg nie. Nie goed genoeg vrou of 'n vriendin nie. Dis hierdie shame wat julle dra. By ons as mans is ons vrees vir verwerping dat ons gesien sal word as nie sterk genoeg nie. As swak. En dan kom Jesus en hy kom gooi dit alles omver. Hy kom wys dat die swak is die nuwe sterkte. Wanneer hy kom huil. Want vir Jesus is sy weg na intieme spasies toe, is om te kan deel sonder skaamte hoe jy voel. Die enigste verskil tussen mense wat in intieme spasies is en die wat dit nie het nie en daarna begeer, is dat ten spyte van hierdie vrees wat ons het, is om eerstens te glo dat jy waardig is van liefde en tweedens om die moed te hê om na daai kwesbare plekke te gaan waar jy net jouself wys vir wie jy is. Dis om die courage te hê om vulnerable te wees. En hoe doen ons dit? So dikwels wanneer ek met mense praat in spirituele begeleiding, dan kom ek achter dat ons kruip weg ook van God af. Ons kruip weg van mekaar, ons kruip ook weg van God. In Genesis 2, toe lees ons dat Adam en Eva was al twee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hulle nie geskaam nie. En hierdie naaktheid praat nie net van, hulle het nie klere aangehad nie. Hierdie naaktheid praat, hulle was teenoor mekaar emosioneel deursigtig. Hulle het mekaar gedeel wat hulle voel en wat hulle beleef. Maar ons weet dat dit nie daar stop nie. Dat toe sonde in die wêreld inkom, ewe skielik kruip hulle weg van mekaar. Hulle kruip weg van God af. Maar God kom soek hulle. Hy skreeu uit, waar is julle? Wanneer hy hulle kry, dan luister hy. En hy doen vir hulle wat hulle nie vir hulle self kan doen nie. Hy maak vir hulle klere. So as ek en jy daarin wil groei om op te daag in ons spasies met precies wat ons voel, is die plek om te begin in ons verhouding met die Here. En hoe doen jy dit? So dis wanneer jy gaan om te bid, is om bewus te raak van hoe God na jou kyk. Te kyk na God wat na jou kyk en net bewus te raak van God kyk na my met oë van liefde en van aanvaarding en hy het 'n glimlag op sy gesig. En soos wat jy daai wete het, om dan te gaan sit en bewus te raak van hoe jy voel, dit waar jy goed voel en waarvoor jy vir die Here dankie wil sê, maar ook dit wat jy mee sukkel, dit waar jy vra het, dit waaroor jy twyfel het. Alles in die wete dat God steeds na jou kyk met liefde en met 'n glimlag. Dit is wanneer ons daar groei, hierdie spasie met God intiem raak, dat ons dit ook kan neem na ons eie spasies toe. Kom, ek vra jou weer, daai spasie, daai verhouding waarin jy vroeër gedink het, tot watter mate daag jy op met hoe jy voel? Of kruip jy weg? Te bang om dalk verwerp te word. Dit is soms, is dit bietjie van 'n scary gedagte.
Want ons weet nie wat gaan gebeur nie. As ek vir die persoon sou sê wat ek beleef en wat ek voel. Maar mag jy vasthou en jy weet dat ander kant daai moeilike situasie lê daar 'n egte, ware, diep, intieme verhouding. Miskien het jy al die story gehoor hier by Mosaïek in een van die preke wat Ernest Hemingway geskryf het in 'n short story. Van 'n Spaanse pa en sy seun wat op 'n stadium stry gekry het. Tot so 'n mate dat die seun sy goed gepak het en weggeloop het van sy pa af. En nadat die pa alles gedoen het om gesoek het, toe kom die pa uit desperaatheid, sit hy advertensie in 'n koerant met net hierdie woorde. Hy sê, Paco, die seun se naam, ontmoet my môre 12 uur by die kantoor van die koerant. Alles is vergewe. Ernest Hemingway skryf dat die volgende dag om 12 uur, toe die pa aankom by die kantoor van die koerant, is daar 800 pakkous wat opdaag. Mense met 'n begeerte om vergewe te word. Mense wat verlang om huis toe te kom. Mense wat 'n begeerte het na hierdie intieme spasie. Toe Jesus hierdie spasie met Maria skep, hy aanvaar vir wat sy voel, hy uiting gee aan hoe hy voel, gaan dit nie ongesiens verby by die mense wat om hulle staan nie. Kyk wat sê die Jode. Die Jode het daarop gesê, kyk hoe lief het hy hom gehad. Oral waar ons kom, is mense met 'n diep verlange na hierdie intieme spasies. Jy sien, Jesus se weg na intieme spasie is 'n verlange wat ons almal na voel. Mense buite die kerk en binne in die kerk. Baie keer sal mense binne in die kerk, wanneer ons nie hierdie intieme spasies voel met mekaar nie, dan sal ons dit spiritualise. Ons sal sê, al wat ek nodig het is ek en die Here. Maar dis nie wat die skepingsverhaal sê nie. Nadat God alles gemaak het en gesê dis goed, en dat die mens maak en hy sê dis baie goed, sien hy dat die mens is alleen. En hy sê, not good. En hy maak vir Eva om 'n helper vir die mens te wees, om volkome mens te wees. Mense kan buitekant die kerk, hulle sê dikwels, ek het hierdie verlange, maar ek weet nie of ek dit in die kerk gaan kry nie, want die kerk is 'n plek wat koud is en wat veroordeel en mense uitsluit, wat anders te dink en voel as ons. Maar mag het vir ons anders te wees. Mag ons Jesus se visie, mag het ons eie maak. Hy sê vir sy disippels op 'n stadium hierdie woord, hy sê, hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Ons, die meeste van ons, is in die eerste helfte van ons lewe. Met ons hele lewe wat voor ons uit is. En dis 'n tyd waar ons baie keer 'n houer bou vir die res van ons lewe. Ons besluit nou, met wie gaan ek my lewe deel? Wat is die loopbaan wat ek gaan kies? En baie keer in die eerste helfte van ons lewe sê ons goed soos, nou is dit tyd vir my loopbaan bou. Ek sal later, sal ek aandag skenk aan my familie, aan my kinders, aan my vriende. Maar weet jy, as jy met mense sal praat in die tweede helfte van hulle lewe, mense wat op hulle sterfbed lê, dan sal hulle vir jou sê, ek soek nie die foto's van my karre of van my aandele nie. Hulle sal sê, bring die mense vir wie die naaste aan my is. Hulle sal sê, die grootste regret wat ek het is dat ek nie my lewe gewy het om meer te maak van hierdie belangrike spasies in my lewe nie. Jesus sê op 'n stadium, moenie vir julle skatte by mekaar maak waar motte en waar roes dit verniel nie. Maak vir julle skatte by mekaar in die hemel. Nou die hemel is die plek waar God woon. God sê, ek maak nie my woning in tempels van stene nie. Ek woon in die harte van mense. En wanneer ek en jy in die eerste helfte van ons lewe die keuse maak om ons lewe te gee vir intieme spasies, dan gee ons ons lewe vir iets wat ewigheidswaarde het.
Waar is jy vanavond? As jy denk aan die een verhouding, denk hoe Jesus intieme spasies geskep het, waarin kan jy groei? Waarin moet jy ontwikkel? Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons in tye soos die net saam kan dink oor ons lewe. Here, dankie dat jy vir ons vir mekaar gee om hierdie lewe saam mee te doen. Ons is so gelukkig en so ongelukkig soos wat ons in ons verhoudings is, Here. Vanaand is ons daarvan bewus dat jy ons roep en ons nooi om werklik ons lewe te gee vir intieme spasies waar ons mekaar kan aanvaar vir wat ons voel, al stem ons nie saam nie, al is dit moeilik, maar waar ons ook die moed kan hê om op te daag met hoe ons voel. Here, in 'n wêreld wat honger na 'n lewe van betekenis en van belonging, help ons om mense te wees wat ander include en deur ons liefde iets van u liefde kan aanvaar en ervaar. Amen. Ons gaan nou die diens afsluit en jy is welkom om nou in die communio saam met ons te gaan kuier. Daar is ook 'n geleentheid as jy nie hier is om met 'n connector in die ingangsportaal te connect. Maar miskien sit jy hier vanaand en jy is bewus daarvan dat daar 'n area in jou lewe is, in jou hart is, wat so seer gekry het, dat jy jou hart toegesluit het. Jy gesê het, ek sal nooit weer toelaat dat iemand my so seer maak nie. Maar die ding is, ons kan nie selektief wees oor wat ons voel en wat ons nie voel nie. As jy jou hart toemaak vir liefde, dan verloor jy ook die vermoë om ander emosies, om vervulling, om vrede, om opwinding te kan beleef. Soos ons nou die diens afsluit, en dis waar jy is, gaan jy geleentheid wees terwyl ons saam 'n gebedsang sing, om net saam met mense te kan kom bid. Die goeie nuus is, dat Jesus stap saam met Maria na die graf toe, nadat mense vir hom sê, Jesus, jy kan niks meer doen nie. Lazarus is 4 dae dood. Die goeie nuus is, dat Jesus gaan na die donker plek toe. Hy roep Lazarus uit die dood uit, en hy bring nuwe lewe. So kan dit vir jou ook wees. Vanaand die eerste tree is om met God te stap. Daai area van jou lewe wat jy dalk by wegkruip. God wat nuwe lewe wil bring. Terwyl ons die gebedsang sing, miskien wil jy ook net daar waar jy sit, dink aan jou eie verhoudings, met God daaroor praat en vra wat jy nodig het. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees is in elkeen van jou spasies. Amen.